Hi almal, dis Kobus, ek hoop dit gaan goed. Ek wil graag hierdie getuienis met julle kom deel, so omtrent 2,5 jaar terug. Net nadat God my vrygemaak het, sit ek hierdie een Saterdagoggend met 'n situasie met een van die mense op die myn, een van die mechanics op die myn, wat beweer dat ek vir die laaste jaar hom onderbetaal. En daardie oggend besluit ek om na die myn toe te ry. En voor ek wegry by die huis bid ek en ek sê, Vader, in die naam van Jesus, laat hierdie man nou maar manifesteer en klaar kry. Ek weet wat is die waarheid en ek vra net vir leiding en dat U my sal help. Min besef ek wat ek gebid het. Alhoewel ek dink ek het besef wat ek gebid het, maar ek het nie gedink dit gaan so uitspeel nie. En op pad na hierdie myn toe, tel ek een van my ander mechanics op, sy naam is Bongani, en ek sê vir Moorie, as hierdie ander man dan nou sou besluit om nie meer verder te werk nie, dan moet jy nou maar aangaan en jy moet my uithelp. Ons kom op daardie myn, toe het hierdie man al reeds van die mense op die myn opgesweep. So is 'n baie sensitiewe en 'n baie gevaarlike situasie, en ek het in die binnekant van die myn gaan stop, en terwyl hy so besig is om die mense op te sweep, probeer ek hom tot bedaring bring, en dan kom die een, en dan kom die ander, en almal het iets om te sê, en dan wys ek vir hulle die proof of payments, ek wys vir hulle die betalings, en dat hy al sy geld ontvang het, maar hoe meer ek hulle probeer oortuig, hoe minder glo hulle my. En op 'n stadium toe strip hierdie mechanic hom, wat almal so opsweep, en hy sê, nou gaan hy die excavator stop. En hy gaan na my excavator toe, hy ruk daardie operator uit die masjien uit, hy sluit die masjien af en hy vat die sleutels en hy sê, hierdie excavator sal nie weer werk tot en met ek al my geld gekry het nie. Nou kyk, dit is genoeg om enige ou bietjie warm om onder die kraag te maak. En ek ry toe nader na waar die excavator werk op die myn self, en ek en Bongani wat nou langs my sit, en terwyl ons daar sit en die situasie probeer ontlont, en ek die bewyse vir die mense te probeer wys, een van die groot koppe en een van die groot endoenas op die myn, hoe meer sweep hierdie man die mense op rondom ons. En dan maak hy so 'n sirkel, dan loop hy so tussen hulle deur, dan kom hy tot hier by my by die bakkie, dan tart hy my, hy mok my, hy sê my sleg, en dan loop hy weer 'n draai, en so gaan dit aan vir 'n geruime tyd, tot op 'n stadium laat Bongani vir my sê, hierdie man kort 'n pak slaan. Ek sê vir hom, nee man, kom ons wees rustig. En heeltyd voel ek in my hart, dat ek moet bid. En op 'n stadium, toe hy weer so draai maak, en toe hy hier by die bakkie kom, toe sê ek vir hom, in die naam van Jesus, jou Jezebel gees, jou witchcraft spirit, ek rebuke jou in die naam van Jesus. En hy het so draai geloop, en hy kom tot hier by die bakkie waar ek besig is om met hierdie groot kop te praat, en hier kom hy met die hele sak patats vorendag, en hy begin sing soos 'n kanarie. En hy sê vir hulle, die baas praat die waarheid, hy het my betaal, ek het al my geld gekry, en baie interessant, hy vertel toe ook sommer hoe hy my bakkie gebruik as 'n taxi om mense rond te ry, waarvan ek 'n vermoede gehad het, maar ek kon dit nooit bewys nie. En hier kom God en hy draai hierdie hele situasie in my guns, en hy bring dit wat in die donker is, bring hy in die lig. En hierdie mense, hierdie stuk of 30 mense of meer mense, het om net so gekyk en hulle koppe geskit, en weggestap, en gesê, Woneyalanya, wat in Zulu beteken, jy is mal. En hierdie man het nie geweet wat om te doen, hy was skaam, hy was verslae gewees, oor dit wat nou net gebeur het. Nou die autoriteit, wat ek en jy in Jesus Christus het, gee God vir ons in sy woord. In Lukas 10 vers 19, waar daar staan, Jesus sy disippels gesê, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te loop, en ek gee aan julle die mag oor al die krag van Satan, met 'n belofte by, dat geen skade sal jou aangedoen word nie. En daardie belofte
het God daardie dag aan my kom bewys. Jy weet mense, ons lees in Efesiërs 1, vers 20 en vers 21, waar daar staan, dat God het vir Jesus uit die dood uit opgewek, en hy het hom verhoog, hy het hom laat sit aan sy regterhand, aan God se regterhand, aan die regterhand van God die Almagtige Vader, bo Satan, bo enige owerhede, bo enige heerskapye, bo enige prinsipale, bo enige magte en bo enige kragte. En alles wat ek nou genoem het, is onderwerp onder die voete van Jesus Christus, waarvan Jesus Christus die hoof is. Nou as ek en jy, wat saam met Jesus Christus gekruisig is, en saam met Jesus gesterf het, en saam met Jesus begrawe is, en saam met Jesus opgevaar het na die hemel, en sit saam met Jesus aan die regterhand van God die Almagtige Vader, dan weet ons mos wie ons is in Jesus Christus. Hoe amazing is dit wat God daar kom doen het. God het my kom red van 'n situasie wat lewensgevaarlik was. Ek onthou, toe daardie spesifieke persoon, nadat ek hom so rebuke het, agterna toe klim hy hier agter in die double cab in, toe is hy nog besig om uit sy manifestasie uit te kom, toe sien ek dit in sy oë. Ek en jy het die autoriteit, weet wie jy is in Jesus Christus. As daar enige iemand is wat gebed nodig het, my nommer is 082 7725 661. Baie seën.